Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk uit 'n baie koue Bultfontein uit. Sondag die 28ste Mei maand, jaar 2025. Ek wil met u deel, en daar's 'n spreekwoord wat sê: haastige hond verbrand sy mond. En dit het te doen met om nie te luister nie, om nie geduldig te wees nie, om nie te wag nie, maar om dinge te doen hoe ons dink dit moet gedoen word en hoe ons voel dit moet gedoen word. En dan kan ons nie verstaan hoekom die dinge nie regloop nie. Ek het dan gedink dis reg so. Ek moes dan vinnige antwoord kry. Ek moes 'n oplossing kry, vinnige oplossing kry. En dan raak 'n mens ongelukkig en jy raak ongeduldig, omdat jy nie wil wag nie. Om te wag is van kardinale belang. Die woord van die Here sê: maar die wat op die Here wag, kry wat? Kry nuwe krag. Maar ons raak so ongeduldig omdat ons wil hê die Here moes dit al verlede week gedoen het. En hy moes dit op jou manier gedoen het. En God het sy bonatuurlike wyse hoe hy dinge doen. God het sy bonatuurlike metodes wat hy gebruik om dinge in jou lewe en my lewe te laat plaasvind. So ek wil vanoggend net hierdie skrifgedeelte by jou laat. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. My gebed is dat hierdie skrifgedeelte vandag jou sal opgewonde maak en dat ons sal leer om op die Here te wag. Dis nie altyd hoe ons dit wil doen nie. Ons sê dan: laat U wil geskied, Here, soos in die hemel net so op die aarde. Maar ons wil nie wag nie. Ons wil nie wag dat hy dit doen op sy manier nie. Nou as jy vanmôre kragteloos is en jy soek nuwe krag, sê hierdie woord vir jou vanmôre: maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Mag jy geseënd wees. Mag hierdie skrif vir jou iets werklik in jou gees beteken. Ons praat weer op 'n volgende keer. Mooi bly.